Ah, môre oosies. Oh, kyk wat gaan nie aan. Dit blyk vir my so somer. Maar ons gaan nou kyk wat gebeur by ons les 28. Baie welkom. Ons staan hier na die einde se kant toe. Ons hoop so want ons wil graag mekaar sien. Die vragie, het julle die brandstofprys gaan uitvind? Dankie. Wat is dit? Dis plus minus tussen 14 en 15 rand per liter. Dit hang wat jy ingooi ookies, die oktaaf, en dan ook miskien gooi party mense diesel in. Kom ons kyk na ons laaste les, 28. Julle onthou in les, die 12de Mei les 8, het ons julle vir my klapper ys maak. Dit was lekker, ek is seker, dit was lekker. So, julle moes elke heerlike klapper ys gaan maak het. Ja, ek weet julle het dit al lank al klaar opgeëet, verslind en ek glo nie julle het eintlik baie gedeel met iemand nie, maar jou werk, die aktiwiteit wat wag en wat jy moet asseblief inhandig. Dankie vir die ouppies en wat ek al gekry het. Onthou net, hier is die inligting wat daar op verskyn, want anders gaan ek dit nie kan merk nie. Handig asseblief die volgende in: 'n verpakking waarin die klapperys verpak kan word. Die volgende inligting moet op die verpakking verskyn. Die eerste een, jou handelsmerk, jou logo. Tweede een, die handelsnaam. So jou produk moet 'n naam ook hê, nie net 'n tekentjie nie. Ek moenie vir my Nike opsit nie, want dit is nie tekkies nie. Derde een, die datum van verpakking. Onthou bietjie ouppies, party het dit opgeëet, so jy hoef nie weer nuwe te maak of voor van vooraf die resepte gebruik nie. Ek wil net graag hê jy moet vir my die verpakking ingee wat ek voor punte gaan gee. Dan is streepies kode. Nou daar is dit interessant. Jy kan kode gebruik, nommers, of jy kan ook die alfabet gebruik. En dan die laaste een, jou eie naam, asseblief daarby, en jou voogklas. Dankie, oukie. Dan, tot ons weer mekaar sien, julle kan die verpakking inhandig, wanneer julle weer skool toe kom. Pas julle self op, sien julle een van die dag. Lekker dagie.